Kersfees is om die draai, waar trek ons op die 10de, wat sê my kinders, 14 slapies, nee, 14 slapies, dan is het Kersfees, of julle maak geskenke ou Kersaand oop, nee, is 13 slapies. Wie het al 'n persent gekry, wat hy nie wou hê nie, of sy nie wou? En dan sit jy met jou familie om die boom, en jy is happy, maar jy is glad nie happy nie, want is wat jy wou hê nie, maar jy het dit gekry. So you got this gift that you really don't want, but you have to be nice because your family's there. So you smile, oh, thank you so much, I'm going to use it so much, I'm never going to use it, but thank you so much, I really do. It's the emphasis on gifts, on Christmas, is Kersfees, is geskenke. And it's exactly like life. In life we want the same, en in die lewe soek ons dieselfde, ons soek geskenke wat by ons pas. Moenie vir my 'n geskenk gee wat ongepas is nie. Geef my geskenke wat pas. Ons dink baie keer as ons by die Here kom, if you turn to God, He's going to give you what you want, because you asked. Die Here gaan ons vir jou gee wat jy gevra het, want jy is mos 'n kind van die Here, jy is lief vir die Here, jy doen nie goed verkeerd nie, jy probeer soveel as moontlik goed reg doen, en so, die Here gaan vir jou gee wat jy voorgevra het. Ek ken 'n paar stories van mense wat in Kerstyd nie gekry het wat hulle voorgevra het. Ek het groot geword in 'n pastooriehuis, en my pa se kollega, ons is so 25 jaar kollegas, hy het 'n dogter gehad, sy het saam met my groot geword van hoërskool af, en matriek het sy saam met my teologie gaan swat, sy het 'n dominee geword, en ons was soos vriendskaplike soulmates, en ons het regtig soos, ons het nie een keer gesoen of iets nie, want ons het gesê, kom ons soen eerder mekaar se chommies. Eerder as wat ons mekaar soen, jy weet, het eerder 'n deal aangaan. Sy het teologie geswat, ek het teologie geswat. Sy het klaar gemaak, ek het klaar gemaak. Sy is in die bediening in, en ek is in die bediening in. En sy is so 2 of 3 jaar in die bediening in, en een Vrydagmiddag, ons bly so in 'n area, en 'n simpel pad, 'n lotto pad. En sy ry om, maar sy is heeltemal, dis nigter, is 2 uur, sy ry om 'n draai, en dan kom 'n trok van voor af, en dan val net 'n stuk yster af, soos net 'n random stuk yster val af. En hy val deur die ruit, en hy tref ook in die kop. En, dit was nie so 'n ongelukstoneel nie. Maar hulle bel ons kom hier aan deur, ons kry aan die hospitaal, ek en my vrou gaan in, ons is in, ons spraak met haar, en alles lyk okay. En ons bid, en ons sê, Here, maar vir son, dominee, kind van die Here, getroud, nog nie kinders nie, bediening lê voor haar, wêreld lê voor haar. Bro. En sy is daaraan dood, sy is oorlede daai aand. En haar pa is 'n dominee, ek is 'n dominee, my pa is 'n dominee, sy is 'n dominee. En ek het vir lank hierdie vraag geworstel vir die Here gesê, maar Here, hoe werk u logika? Hier's nou dominees, en dan kies jy ene. Hier's dominees, en dan kies jy ene. Hoe werk die logika? How do you decide, Lord? How do you decide on Christmas, you're gonna get this, and then you are gonna get this enorme pyn en trauma? En ek kan 'n paar sulke stories vertel. Ek onthou hoe ek sy is die Vrydag aand oorlede, en ek moes die Sondag preek, en ek onthou hoe ek vir my pa gebel het, gesê, ek gaan nie preek nie, en my pa sê vir my, sal preek. Ek sê, ek wil nie, want ek kan iets goeds van die Here sê nie, ek wil nie preek nie. Ek wil niets goed sê nie. Ons 'n paar sulke Kersfeesse gewees in my lewe. Laas jaar was so 'n Kersfees in my lewe. Paar jaar terug was ons so 'n Kersfees in my lewe, wat ons 'n pa wat 'n seun verloor het, wat ons die seun moes begrawe het 3 dae voor Kersfees. Ons kry goed wat ons nie altyd wil hê nie. Ons kry goed wat ons nie altyd wil hê nie. As ons na die Bybelse storie toe gaan, dan lees ons van Josef en Maria. Maria kry die geskenk van lewe, 'n kind. And I don't think she ever thought that this present she's carrying within her will be a sacrifice. I think she only thought it'll be a blessing. And he was. But I don't think she ever thought it's going to turn out the way it did. But he was the blessing. So,
my pa se kollega het hierdie boek geskryf, ek wil nie hierdie kaart hê nie. And it's such a pretty theme. Me and my wife have discussed it in our lives. It's like when you're playing cards, and sometimes you get dealt a hand that you don't want. And it happens on Christmas Eve. And the question is, what do you do? What do you do when you get the hand that is dealt that no one wants? I'll tell you what you do. Jesus got that card. He got that very same card. A child was born, a sacrifice for us. So, every Christmas it's this joyful time, and we all disguise our pain and our sorrows because it's a nice Christmas tree, it's a nice house, we have a nice meal, we have a nice lamb, en ons het vark, en ons het alles gaar gemaak, en niemand is teleurgesteld, en almal is gelukkig, want het is Kersfees. Maar ons weet die realiteit is, ons is nie almal happy nie. Ons weet die realiteit is, ons almal het nie die regte geskenk gekry nie. En ons almal weet, hierdie geskenk gaan nie dalk die res van jou lewe saam met jou dra. Jy dra dit nie alleen nie. The gift that you didn't want was the very gift that he also got. The gift that said, you're not going to make it. The gift that said, you're never going to go through with it. The gift that said, jy gaan dit nie, soos, jy gaan sterf. Hy het vasgehou aan daai belofte. And then Philippians 2 explains it so nicely. It says, it was because he held onto the promise of God. It was because he left the status, hy goddelikheid verlaat. And he became human, he became flesh. But more than that, he became a slave for you and me. And because he chose to walk the path less traveled, because he chose the cart that you don't want, because he chose the death, because he chose suffering, he got exalted. So the question is not, what card or what gift do you want on Christmas? Because it might be a dark night. And that's the theme of tonight, is to say the darkest night. Because it was at the darkest night that wise men found the bright star. Weet what's amazing van my story? Nie die verhaal van Jesus. In Matthew, in Matthew, it says there's 3 wise men. And they, you know why they're wise? Because they're astronomers. Wisdom was related to a lot of things, including astronomy. So hulle het sterrekunde gehad. So hulle het na sterre gekyk en dit het vir hulle wysheid gegee. Hierdie 3 mense weet ons eintlik bitter min van hierdie 3 wyse manne. Ons kan lees oor baie van hierdie goed, maar hulle gee nie vir ons inligting oor dit nie. Die beste wat ons ten beste weet van hierdie 3 wyse manne is dat hierdie 3 wyse manne heidene was. They were unbelievers. It was the wisdom of God who led them in the darkest night, who led them through the brightest star to find the King of Kings. And when they found him, they lay gifts before him, but they never knew him before. But his wisdom and his presence was so overwhelming that they saw that this is the King of Kings. And they laid down their gifts and say, Lord, you're the Lords of Lords, you're the King of Kings. And then they returned. Dis die ongelooflike van die Matteus Evangelie is dat Jesus came into this world. McManus says he chose to come into history of humankind to change it forever. To change it. So today, when you are sitting here, you have to remember that every gift in life is temporary. Elke ding wat jy soek is tydelik. En elke klein ding wat jy wil hê, gaan net tydelike geluk bring. En elke klein dingetjie wat op jou lysie is, gaan net tydelike, ek sien dit met my kinders, jy koop 'n boot en dan beklei hulle oor die boot en oor 'n week se boot weg. En dan koop jy 'n nuwe boot of 'n nuwe pop. En dan oor 'n week beklei hulle oor die pop en oor 'n week se pop weg. 'n Groot mense is dieselfde, ons koop 'n kar, soos jy happy met die kar, kom ons 'n nuwe kar, en dan op die einde kom ons 'n nuwe kar, en op die einde kan ons met die kar bekostig, en maar sit hulle. En so gaan dit aan. En Jesus het ingekom om vir ons te kom leer dat
Die kaarte wat jy nie wil kry nie, is nie die kaarte waarna jy moet vaskyk nie, maar dis tydelike kaarte. Kaarte soos suffering, death, unwanted kaarte. Is goed waar jy nie moet vaskyk nie, maar is goed waar jy verby moet kyk, deur moet kyk. He came to bring us life, and life in abundance. So hy kom gee vir ons die helderste ster in die donkerste aand, om te sê, en wat wil jy vaskyk? Wat wil jy vaskyk in hierdie Kerstyd? Die donkerte hier om jou? Of daai ster wat ongelowiges laat draai het gelowig toe? Daai ster wat se lig hulle tot vandag toe nie kon uitdoof nie. Daai ster wat lewe daarbo, maar lewe in my en in jou vir ewig. En so het ek talle Kersfeeste gehad wat baie lekker was, en ek het talle Kersfeeste gehad wat baie sleg was. Maar hierdie Kersfees kan ek kies. Kan kies hoe dit gaan wees. Kan vir my die oppervlakkige Kersfees wees met die mooi geskenke en die vriendelike gesiggies en die familie wat ons nie van hou nie, wat ons aan tafel het. Ek sal jy so lief vir jou wou. Of ek kan verder sien. En ek kan die geskenk sien dat God vir my kom gee het. En wat het hy vir my kom gee? Lewe. Vir nou het hy vir my kom lewe gee. Ek weet nie vir hoe lank nie. Het vir my lewe kom gee. Hy het vir my die geskenk kom gee van ewige lewe. Beyond death. Beyond suffering. Beyond darkness. That's the true gift. Not the temporary gift. The eternal gift. The greatest gift. And thus we sing, a child was born, a sacrifice, the King of Kings, and they shall call him Emmanuel. What is Emmanuel? God met ons. Die grootste geskenk is binne in my, en is binne in jou. En die grootste geskenk sê vandag vir jou, ons gaan nie deurkom. Al kry ons nie wat ons wil hê nie. Al kry ons nie die geskenke en die kaarte wat ons wil hê nie. Ons gaan nie deurkom. You know what? Because he has walked that very same path. And I truly pray for each and every one of you, sitting here tonight saying, Christmas is a time where you get gifts. It's a time where you can choose, but it's a time where you can really choose to say, what in life do I really cling to? What in life gives me purpose? What in life gives me joy? Is it the temporary things? Is it die karre en die huise en die geld en die dit en die huisies en die kersbome en die... Of is dit Christus? My enigste anker, my enigste hoop, wat in my is en by my is.